Môre julle. Natuurlik die nuwe koplampie van Lumeno af. Wat deesdae so baie maak op die internet. Wat ons hier het natuurlik 'n paar klippies daar wat julle kan gebruik vir jou hoete as jy wil, selfs jy is met die harddoerings in die konstruksiebedryf, ouens op die myne. Ek het seker al vir al die goedjies daar uit. So ja, soos ek sê, daar natuurlik is die klippies wat julle kan gebruik, ons later met dit uitkom. En dan natuurlik al die spesifikasies op die boksie self wat vir jou meer inligting sal gee van hoe die produk gebruik moet word. Selfs die verskillende funksies wat jy ook beskikbaar het. Julle kan daar loer en kyk, enige vrae kontak ons maar gerus. Natuurlik daar ook die spesifikasies weer en solank die battery sal hou. Natuurlik die presentasie van jou ligte ook. En as ons kom by die liggie self, baie klein en kompak, julle kan sien so wat ons daar het, natuurlik die belangrikste Lumeno, the brand you can rely on. So ja, maak altyd staat op hulle. Natuurlik wat ons hier het is jou, in Engels wat hulle sê, die circuit on board liggie wat ons het. Baie beter tegnologie, nuwe tegnologie, baie beter as jou ou dip LEDs wat jy kan gebruik. Baie kompak, natuurlik jou bandjie daar. Geen klitsgras op hom nie, so jy adjust hom iets of verstel hom soos wat hulle sal sê, om jou kop te pas. En as ons hier kom, natuurlik die toppietjies als aan die kant, soos wat jy daar kan sien. Al jou funksies is daar, so met die eerste enetjie wat ons daar doen, so draai jy om krag gee, soos jy daar kan sien. Redelik helder, daar is hy nou huidiglik op 100%. As jy weer die knoppie sal druk, kom hy af na 40% toe. Wat natuurlik het baie beter maak vir jou. En natuurlik die een funksie wat ons het, wat het baie maklik en baie lekker maak vir die ouens daar buite, vir al die ouens wat bietjie sportief is, of wat natuurlik weer die groot visse wil uittrek, is jou rooi liggie. Toe van die rooi liggie affekteer glad nie jou oë nie, affekteer ook nie jou apparate en goed vir die ouens wat wel op die skepe en goed ook werk nie. Baie lekker, en vooral in die wildtuin ook, jy het hulle sien jou, jy sien hulle nie. Maar ja, so, weer eens, sit hom daar af. As jy wil, wat ons ook het, met nieuwe funksie wat by is, is natuurlijk ons sensorkie, soos jy daar kan sien. Liggie skakel aan, skakel af, skakel aan. As jy wil, jy kan hom verander ook. As jy hom wil op jou flitsiekie ook wil hê, weer eens, selfe opsie. Om het aan en af. Baie effectief. Meer gewerk vir het vir ons wat wel bietjie focus ook vir al ouwens soos wat in die motorbedrijf ook is. As jy daar jou kop indruk om te sien wat aangaan, werk 100% daarvoor. Julle kan natuurlijk sien daar is ook die liggie lyk bietjie paps, natuurlijk moet hy bietjie gelaai word. So ja. En dan natuurlijk aan die achterkant, soos jy daar kan sien, is natuurlijk, so wat hulle sê, hy is weather resistant, dis nou nie helemaal 'n waterdig liggie wat jy nou kan gebruik om mee te gaan duik, as jy wil nie, groot visse wil uithaal nie. En dan al wat jy daar doen, is jy maak hom met oop, daar kan jy natuurlijk sien, dit is wat is, hy is USB-C type, waar baie makkelijk maak, mense van ons voene, dis daar is ook my selle kabelkie so, as jy daar jou kabelkie sou verloor, daar is hy, jy kan hom selfs gebruik op jou voene ook as jy wil. Maar ja, baie klein en kompak, soos kom na die klippies hier so ook, soos wat ons gesê het, is vir die harddoet, of vir die ouwens, weet wat bykie, te vinnig hardloop, records wil breek, sit hom net daar dier die strapie self, en nou wil hy sukkel. Oor erg sikkel. En dan daar, druk hy deur. So lekker kompak, vir alpie lippie van die harddoet, of selfs wat ek sê, ouwens met hulle keppies, dat hy nie so met afgeleid, en dan jy lig jy halfpad vloer as jy hardloop nie. So ja, dis my basis vannig net 'n beskrywing van ons liggie.